Goeiemôre broer en suster en baie welkom hier by ons geleentheid vandag. Dit is vir my 'n voorreg dat ek so saam met julle kan kuier. Daar in jou sitkamer of in jou slaapkamer in die bed met 'n lekker koppie koffie. En dit is my hoop dat jy vandag iets van God se karakter in jou lewe kan raak sien. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Na dit het God na alles gekyk wat hy gemaak het en kyk, dit was goed. Die mens het teen God en teen die skepping gesondag, wat 'n afstand tussen mens en die skepping gebring het. Hierna het die mens 'n sukkel bestaan met kennis van goed en kwaad gevoer tot die dag van hulle dood. Maar genade, barmhartigheid en vrede word vir ons gegee deur die God wat mens geword het en onder ons kom woon het om ons verhouding met die skepping te herstel. Ons is tans in die begin van die nuwe kerkjaar. In die begin van die nuwe kerkjaar word aangedui deur die aanbreek van Advent. En Advent is ook die begin van die kerksiklus waarin ons nou is. Met Advent is ons as gelowiges besig om onsself voor te berei vir die feesvieringe van Kersfees en die menswording van Christus. Die teksgedeelte wat ons vandag lees, sluit so mooi vir my aan by hierdie fokuspunt van Advent waar ons onsself voorberei vir hierdie herdenking van God se menswording. In hierdie teksgedeelte hoor ons hoe die Israeliete ook 'n Messias verwag en in hulle verlange na Jerusalem hulle self probeer indink oor hoe hierdie lewe saam met hierdie Messias kan lyk. Kom ons lees saam wat staan in Jesaja 35. Ek lees vanaf vers 1 tot 10, so die hele Jesaja 35. Laat die woestyn en die dor land hulle verheug. Laat Araba juig en blom soos 'n tulp. Laat dit welig blom en juig, ja met 'n gejuig en 'n gejubel. Die heerlikheid van Libanon word daaraan gegee, die glansrykheid van Karmel en Saron. Hulle sal die heerlikheid van die Here, die glansrykheid van God sien. Maak die slap hande sterk, versterk die wankelende knieë. Sê vir die wat angstig is, hou moed en moenie bang wees nie. Kyk, hier is julle God, die wraak kom, die vergelding deur julle God. Hy is die een wat sal kom en julle verlos. Dan sal die oë van blindes oopgaan en die ore van dowes sal oopgaan. Dan sal 'n verlamde spring soos 'n wildsbok en die tong van 'n stomme sal jubel, want in die woestyn sal waters uitbars, strome waters in die Araba. Die uitgedorde grond sal 'n vleiland word, 'n dorsland vol waterbronne. Op die lêplek van die jakkalse waar hulle gaan lê het, sal daar gras met kalmoesriete en papierus wees. Daar sal 'n gebaande weg wees, 'n pad wees. Die heilige pad sal dit genoem word. Onreinis sal nie daarop verbygaan nie, maar dit sal vir die wees wat op die pad hou. Sotte sal nie daar ronddwaal nie. Daar sal geen leeu's wees nie en roofdiere sal daar nie kom nie. Hulle sal nie daar aangetref word nie. Die wat losgekoop is, sal daar langs gaan. Die wat deur die Here vrygekoop is, sal terugkeer. Hulle sal in Sion aankom met jubelkrete, met ewige vreugde sal hulle gekroon wees. Blydskap en vreugde sal hulle oorweldig en verdriet en gesig sal wegvlug. Kom ons bid saam. Here, ons mensgeworde God, waar ons in Advent stil word, is dit ons gebed dat U vir ons kom wys hoe U hier op aarde in ons lewe teenwoordig is en U koninkryk in ons lewens vestig. Waar ons nou U woord gaan aanhoor, bid ons vir die insig van U Gees wat in ons harte heers. Spreek, Heer, want U dienaars luister. Amen.
hierdie teks uit Jesaja uit is 'n pragtige teks wat ryk is aan beeldspraak en metafore wat vir ons iets oor God se interaksie met mense in die geskiedenis kom vertel. Die ontstaansgeskiedenis van hierdie spesifieke gedeelte in Jesaja help ons ook om hierdie gedeelte beter te verstaan. Die sterkste aanduidings is dat hierdie teksgedeelte heel waarskynlik dateer uit die ballingskap tydperk uit, wat beteken dat dit geskryf is toe die volk nog weggevoer was in 'n ver en 'n vreemde land waar hulle terugverlang na Jerusalem toe. Nou hierdie terugverlange na Jerusalem toe is vir ons belangrik omdat hulle gedink het dat God geografies gebind is in die tempel in Jerusalem. So as hulle ver is van Jerusalem af, dan beteken dit ook dat hulle ver van God af voel. Hierdie teksgedeelte vertel vir ons van hierdie hinkering en hoe hulle in afwagting toekyk, hoe God hulle van hulle onmiddellike verdrukking en hulle smart gaan verlos. Hierdie hinkering is ook 'n hinkering om terug te keer na die stad toe, sodat hulle weer in die teenwoordigheid van God kan kom. Hulle verwagting van 'n Messias, of anders gestel 'n verlosser, is 'n soort politieke Messias, soos 'n koning wat sterk genoeg sal wees om die bose magte van Babilonie te oorwin. In die heel eerste metafoor van hierdie teks, oor 'n dorwoestyn, beleef ons iets van hulle droë en dooie bestaan. 'N bestaan sonder water wat lewe kan gee. Ons hoor hoe die woestyn vir hulle 'n manier is waar hoe hulle verwys na 'n plek waar dinge wat skade kan doen oorleef. Dinge soos jakkalse en leeu's, roofdiere wat 'n gevaar vir mense en vir vee inhou. In hulle verwagting vir 'n verlosser wat gaan kom, gaan hierdie dorwoestyn verander in 'n welige vleiland waar plantlewe floreer en genoeg kos voorsien vir diere lewe om te oorleef. Wat 'n pragtige manier is dit nie om hierdie transformasie te beskryf van hulle lewe as hierdie verwagte Messias gaan kom om hulle lewens te herstel. Dan in vers 3 of hiervan vers 3 af hoor ons 'n bemoedigende boodskap wat Jesaja sy gehoor wil bemoedig dat hulle nie moet moed opgee nie en dat hulle moet sterk bly want hulle verlossing is op pad. Maak die slap hande sterk en hou moed en moenie bang wees nie. Ons sien ook hulle hoop raak dat hierdie verlosser namens hulle sal wraak neem vir al die trauma wat hulle aangedoen is. Hulle hoop dat iemand sal boete doen vir dit wat hulle die afgelope ruk in Babilonie ervaar het. Die gevolg van hierdie boetedoening is dan juis dat die blindes weer sal sien en die dowe sal hoor. Metafories ook dat die mense wat blind was vir God se genade en doof was vir sy woord, dat daardie mense God se woord sal hoor en sy genade sal raak sien. Die laaste gedeeltes van hierdie teksgedeelte sluit ook aan by hierdie mooi metafoor van die natuur, waar die woestyn herstel word in hierdie pragtige natuurskoon, waar daar nie meer droogte en gevaar is nie, maar dan brei die skrywer verder uit deur te sê dat daar 'n gebaande weg in hierdie herstelde natuur sal wees. Daar waar geen kind of kraai dit gewaag het om te loop nie, is daar nou 'n gebaande weg na die heilige stad Jerusalem waar die God teenwoordig is. So hierdie gebaande weg wat dan ten einde gaan lei tot by God. Ek het vanoggend begin deur te sê hoe God in mense se lewens in die geskiedenis teenwoordig is en in die geskiedenis ook in mense se lewens gewerk het. In die Kerstyd herdenk ons God se menswording
waar God homself in die vorm van 'n mens hier op aarde kom openbaar het om sy wil vir ons te wys. As gelowiges weet ons dan nou ook dat Jesus Christus, Christus wat verlosser of Messias beteken, God was wat sy woonplek hier op aarde, waar hy teenwoordig is, kom vestig het. Daarom het hierdie teks vir ons ook in hierdie feestyd 'n verwagting vir die gebeure wat ons nou gaan herdenk. Alhoewel ons verwagting van ons verlosser dalk mag verskil van die politieke verlosser wat Israel verwag het, sien ons ook tog raak hoe God getrou gebly het aan sy karakter, of getrou bly aan sy karakter in hierdie teks. Hy het in Christus vir ons kom wys dat ons dorwoestyn van gevaar en van dood verander word in Christus in 'n welige vallei, in die welige valleie van Lebanon en die vrugbare berg Karmel. In hierdie herstelde stuk aarde wat van woestyn af herstel is na 'n vallei wat nou ryk is aan plante groei en gepaardgaande dierelewe, is daar vir ons ook 'n gebaande weg na die heilige stad waar ons in God se teenwoordigheid kan wees. Hierdie gebaande weg gee ons toegang tot God sonder enige obstruksies en gevare. Christus se koms het teweeggebring dat daar niks meer is wat skeiding bring tussen God en mens en tussen mens en die skepping nie. Nie eers meer woestyne van dood nie, want dit bestaan nie meer nie. Selfs God se vergelding het geskied. Alhoewel dit nie was in die vorm van wraak soos wat die Israeliete gehoop het om deur hulle trauma te werk nie, het God se vergelding geskied in mense wat wou wraak neem. En in daai wraak en vergelding van mense is die verhouding tussen God en mens en God en natuur en mens en natuur herstel. Dit is herstel na die oorspronklike orde wat God dit geskaap het. In die begin het God alles geskape in perfekte harmonie. Hy het na dit gekyk en gesê dit is goed. Met die sondeval is daardie harmonie versteur en daardie verhouding is gebreek. Christus het met sy lewe vir ons kom wys hoe God daardie verhouding in sy genade herstel. Sy verhouding met ons en ook ons verhouding met die skepping. Dit is dan juis daarom dat almal wat blind is en almal wat doof is, blind is vir God se genade en doof is vir sy woord, weer kan hoor en kan sien. En dat ons met harte vol hoop en moed die lewe kan instap op 'n gebaande weg in die teenwoordigheid van God in. Mag jy werklik in hierdie adventstyd beleef hoe God jou verhouding met hom en met die skepping in sy genade herstel. Mag dit vir jou 'n belewenis wees hoe ons in hierdie feestyd met ander oë na God se skepping kyk en ons met sy skepping ook vereenselwig. In ons voorbereiding op die herdenking van God se menswording, is dit my hoop dat dit jou ervaring sal wees dat God vir jou 'n gebaande weg maak tot in sy heerlikheid. Ek nooi jou uit om dit aan te gryp. Amen. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die vrede en die liefde van God by elkeen van julle wees. Amen. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.